Soos 'n lapis kombers bestaan die lewe uit lapis lewenslesse wat ons moet leer en aan mekaar moet werk. Hoe meer ons leer, hoe beter verstaan ons hoekom is ons hier. Baie welkom weer vanoggend by ons 152ste Lekker Luister. En jou vers vir vandag is Johannes 15 vers 5. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Iemand het vir my 'n pragtige stukkie aangestuur, wat dit so raak vat. Kom, ek lees dit gauw vir jou. 'N sakeman in Kaapstad kom by sy spog nuwe motor aan, terwyl 'n straatseentjie dit staan en bewonder. Hy vertel die storie self verder so. Toe ek die sleutel in die motor deursteek, vra die seentjie: "Is dit meneer se motor?" "Ja, dis myne," het hy gesê. "Hoeveel het dit gekos, meneer?" "Ou sê, ek weet nie." Die jong seentjie het ondersoekend na my gekyk. "Meneer, meneer lyk nie na die soort wat 'n motor sal steel nie, maar waar het meneer dan die motor gekry?" "My broer het dit vir my gegee." 'N verlangende uitdrukking kom in die seun se oë en hy sê: "Ish, ek wens." Ek verwag dat hy gaan sê: "Ek wens ek het so 'n broer gehad." Maar hy eindig sy sin anders as wat ek verwag het, en dit het my ontsettend diep aangeraak. "Ek wens, meneer, ek kon ook so 'n broer wees," sê hy. My hart het wild geruk in my borskas. Sy woord het my so diep geraak, dat ek sommer dadelik hierdie mannetjie se dag wou gemaak het. "Kom, klim in, dan voel jy hoe ry hy." "Ek sal my neus se kan net vuil smeer," keer hy. Ek dink by myself, jou klere mag vuil wees, maar jou hart is spierwit. Ek het gretig by hom aangedring, en toe klim hy voor by my in die motor in. "Sal meneer voor my huis stil hou, asseblief?" vra hy dringend. Ek hou voor 'n trapgang in 'n agterstraatjie stil. Soos 'n klipspringer is hy die motor en kom na 'n rukkie stadig terug met 'n kleiner seentjie in sy arms. Die seentjie is in mekaar getrek as gevolg van polio. Saggies sit hy die seentjie op die onderste trap op die sypaadjie neer. "Daar is hy, boetie. Sy broer het dit vir hom gekoop. As ek eendag groot is, gaan ek vir jou net so 'n kar koop. Dan kan jy sommer self na al die mooi winkelvensters gaan kyk." Trane swem in my oë en met 'n knop aan my keel sê ek: "Kom julle twee, jou boetie gaan sommer vandag die winkelvenster sien." Ek help om die krepelseentjie voorby my en die ander een in te tel. Ek ry na die grootste winkelsentrum toe in die stad. Toe ons stilhou sê ek: "Kom, ons gaan kyk." Ek het die krepelouetjie uit die motor in my arms gedra en die winkel ingestap en vir hulle gesê: "Soek uit wat julle wil hê." Hulle het mildelik van my aanbod gebruik gemaak en gevat wat hulle wou hê. Die volgende paar uur in hulle geselskap was die gelukkigste tyd wat ek nog ooit in my lewe ervaar het. Ek het besef dat die loon van om aan ander te gee nie altyd materiële loon is nie, maar dat die beter loon 'n opgeruimde en gelukkiger hart is. Daar is mense wat vrylik uitdeel en tog steeds meer het as ander wat suinig is. Wie ander voorspoed gun, sal self 'n oorvloed hê. Wie die dors van 'n ander les, sal self nooit dors word nie. En ek het besef, ek wil so 'n broer wees. Ons groot ou boet het nie vir ons motors en ander dinge kom gee nie. Hy het vir ons sy lewe gegee, sodat ek en jy ook God se kinders kon word.
met 'n ou boet soos Jesus. Nou moet ons, soos ons ou boet, begin om ons Papa Vader se liefde aan alles en almal rondom ons te gee. Jy moet 'n pragtige dag hê. Seëninge in oorvloed vir jou.